Goeiemôre my boetie en sussie, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Dinsdagoggend. En wat 'n voorreg is dit vir my om vir julle te kan bid op hierdie oggend. Ek hoop dat julle is reg vir hierdie nuwe Dinsdag in ons lewens. Kom ons bid saam. Vader, ek kom na U toe in die wonderlike naam van Jesus. Vader, baie baie dankie vir alles waarmee U ons seën, vir alles, liewe Here, wat U vir ons doen. Here, aan U alle eer, lof en heerlikheid. Vader, dankie dat U vir ons gedraai het deur die nag en dankie, liewe Here, vir dit wat voor lê vandag wat ons kan aanpak met Jesus wat reeds voor ons uitgegaan het. Vader, ek bid vir my boetie en sissa. Mag U teenwoordigheid by elkeen van hulle wees. Ek bid vir U hand oor elke boetie en sissa. Mag U goedheid en guns hulle volg, Here. Vader, vir die wat by die werk is, bid ek dat U vir hulle sal seën met sukses en met voorspoed in hulle werk. Ek bid, liewe Here, dat hulle alles wat hulle gaan doen, liewe Here, met hulle werk, dit sal doen asof hulle dit vir U doen. Vir die wat by die huis is, Here, bid ek dat U asseblief vir elke boetie en sissa by die huis sal seën, liewe Here. Ek bid U hand van seën oor hulle. Dit wat hulle gaan doen, Here, mag dit voorspoedig wees. En ek bid, liewe Here, dat vreugde en vrede die resultate sal wees van dit wat hulle doen, in Jesus naam. Vir die, liewe Here, wat slaap na 'n nagskof van werk, bid ek, Here, dat hulle goeie rus sal inkry en uitgerus sal opstaan, liewe Here, om weer die volgende skof wat vanaand voorlê te kan aanpak. Liewe Here, ek bid vir elke student en vir elke leerling wat besig is om reg te maak vir die nuwe kwartaal wat môre begin. Here, ek bid dat hulle verfris en versterk sal wees. Ek bid dat hulle uitgerus is en ek vra, Here, vir helderheid van verstand en goeie konsentrasie in hulle studies, in Jesus Christus naam. Ek bid ook, liewe Here, dat U asseblief by elke onderwyser sal wees. Mag hulle ook uitgerus wees en mag hulle ook nuwe moed hê vir die nuwe kwartaal wat voorlê. Vader, my gebed is dat U asseblief vir elke boetie en sissa sal beskerm deur hierdie dag en ek bid dat U elkeen sal veilig hou waar hulle ook al hulle self bevind. In die kosbare naam van Jesus is dit my gebed. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n wonderlike dag verder hê. Kyk mooi na julleself. Wees geseënd tot vanaand toe. Totsiens julle.